Okay. Now what's going to be happening in just a moment, I'm going to be joined by Simon, who's one of our divers here. Look out for Sandy, here she comes, and Sandy loves to give Simon a hard time. And Sandy, being a green turtle, she's a natural grazer. So what that means is they would naturally eat sea grass, and our hair looks exactly like this underwater. So she every now and then does take a nibble at our hair. But Sandy arrived at the aquarium 2 years ago, and when she first arrived, she had massive cracks on the top of her shell there. She was hit by a boat, unfortunately. And she's made a really good recovery. We're hoping to release her by December, so that's her release date. And then on the menu this afternoon, there's a whole variety of things we normally bring out. We've got some hake. You can see all the small particles floating in the water column. That's mainly for our small fish, like these little show no fear, think of me by your side. All is clear, know what we have to do. Show no fear, baby, it'll be alright. I know that it's hard being apart, but soon I'll be there with you.
show no fear. Think of me by your side. All is clear, know what we have to do. Show no fear, show no fear. Up and up we go. Please stop. Okay. Thank you. Yeah.
bless met 'n sonsondergang bootrit. Baie geseën. Okay, so die video is nou nogal 'n hele stukkie aan die gang en almal wonder seker hoekom het ons Kaapstad toe gekom? Wat maak ons in die Kaap? Daar het guns gekom dat ons kan Kaapstad toe gegaan het vir 5 dae. En ek het my ma gevra, hoe lank laas was ons regtig op vakansie wat daar nie iets te doen was met die bediening of enigiets van dit nie. Toe dink ons so en ons sê, "Jo, dit was seker laas in die Drakensberg." Dit was voordat ons na Hiermee toe getrek het. So dit was seker 'n goeie 5-6 jaar terug. En so ek het regtig uitgesien na Kaapstad toe kom, want ek was laasste in Kaapstad toe ek 5 was. En nou is ek 18. So dit is nogal 'n redelike tyd wat verloop het en dit is regtig vir my nou amper iets nuuts, kan ek sê. Toe hoor een van ons hoofintercessors dat ons kom Kaapstad toe. Toe sê sy, okay, sy bless ons met 2 dae se rooibus toer in Kaapstad, sodat ons al die goeie plekke kan sien en ons. Ek sê my maar, "Sjoe, okay, ons is van 'n maandag tot Vrydag in Kaapstad. Dit is net 5 dae. So dit kan seker werk, ons het nog goed om te doen en alles." En toe so 'n dag of 2 daarna toe laat weet sy nie, sy bespreek ons vir 3 dae. So dit was regtig 'n baie groot seer. Anders sou ons soveel van die goed nie gesien het nie en misgekyk het en net nie kon gedoen het nie. So dit was regtig 'n baie groot seer. Insluitend Kaappunt, ons was eendag uit Kaappunt toe. Ek dink dit was die mooiste video wat ek nog ooit afgeneem het. Dit sou die mooiste deel van die video gewees het ek afgeneem met my pa se kamera, want die kamera wat hierso is 'n baie klein, is actually net 'n aksiekamera. Hy kan nie inzoom nie en sy mikrofoon is pateties. Later toe ek die video's wil kyk, toe sê hy vir my file error. So meeste van die mooiste video's, want ek het meestal die kamera gebruik daai dag. Wat dit is my pa se, maar toe sê hy vir my file error, die goed wil nie speel nie. Toe ek nou die video begin kyk, toe besef ek dat daar 'n onderbreking gekom toe ek besig was om te praat en ek kon nooit klaar praat nie. So ja, ek is nou terug op die plaas op hierdie stadium in die video. Maar hierdie is net die eerste deel van ons tyd in die Kaap, so daar gaan nog bykom. Die video raak 'n bietjie lank. So ek sê net weer, dit lyk asof dit vakansie was wat ons daar was, maar ek kon nie alles afneem van waar ons bid en wat ons alles doen nie. En die hoofrede hoekom ons Kaap toe gegaan het, kom nog in 'n toekomstige video. Hierdie is net 'n deeltjie van die tyd. Ons was genooi Stilbaai toe om daar vir 'n groep vroue te gaan bedien. So dit was die hoofpunt, maar
Hier langs die pad het ons 'n bietjie besig gehou en ek gaan nou stil bly want hierdie video raak baie te lank. Tot die volgende keer.